Dit lyk my, my voorspelling was in die kol gewees, want die pakkies en die briewe het behoorlik ingestroom vir ons boere. En dit maak my hart baie bly om te sien hoeveel moeite die dames gedoen het. Hoe lyk daai vir jou? Nee, wat, dit lyk mooi. Wat gebeur dan volgende? Maak ons al hoopies. Ons moet iets begin doen. Dis is ons. Verseker is groot op Boer Soek 'n Vrou.